Hi geliefdes, ek is Karen en hierdie is Smag soos 'n wildsbok wat jy kyk. So vandag se woord kom uit Jeremia 24. Ons gaan net twee verse lees, dis 2 en vers 3. In die een mandjie was baie goeie vye, soos die voorvye, maar in die ander mandjie was baie slegte vye, te sleg om te eet. En die Here het vir my gesê: "Wat sien jy, Jeremia?" En ek het geantwoord: "Vye. Die goeie vye is baie goed en die slegte is baie sleg, te sleg om te eet." En toe ek hierdie woord lees, toe is dit asof ek sien die Here staan so met die twee vye, mandjies vye. En jy kan sien die een is goed en die een is sleg. Nou, wat weet ons uit natuur uit? Wanneer is vye sleg? As dit klaar in 'n mandjie gesit is. Dis wanneer dit nie geëet is nie. Dit het dalk te lank gestaan en dit het afgegaan. Maar dit kan ook wees dat dit sleg van die boom afkom. En dis asof die Here met my gesels oor, is jy goeie vye of is jy slegte vye? Het ek jou van die boom af gepluk dat jy goeie vye is, dat jy kos vir iemand kan wees, dat jy kos vir jouself kan wees, dat jy genoeg voeding in het, dat jy vrug dra en jy iets kan beteken? Of is jy hierdie slegte vye wat in 'n mandjie net lê en vrot word en nie gebruik word nie? Dalk het hierdie slegte vye begin as goeie vye, maar omdat dit nooit gebruik was nie, het dit hulle waarde verloor. En dis asof die Here met my praat, ons is ook so. Ons is dalk eendag vuur en vlam en ons is reg en hy laat ons goeie vrugte dra. Dit wys aan ons, maar dan is ons bang om dit te gebruik. Ons is bang om 'n voorbeeld vir ander te wees. Ons is bang om ander te gaan voed en te bedien met die woord en dan word ons slegte vye. En ek ervaar net die Here sê in vandag se tyd, daar's so baie van ons wat as goeie vye begin het, maar dan word ons slegte vye, want ons gebruik nie wat hy vir ons gegee het nie. Hy het ons sterk gemaak, hy het ons opgevoed, hy het vir ons iets in ons gesit dat ons kan vrugte dra, dat ons 'n voorbeeld vir ander kan wees. Maar nou lê ons net in 'n mandjie en sleg word. Op die einde van die dag, almal van ons het dieselfde skepingsdoel as ons begin. As jy geroep word en jy word gered en jy is 'n wedergebore Christen, dan is jy veronderstel om uit te gaan en disippels te gaan maak. Jy moet die woord gaan verkondig. So jy is 'n evangelis, al wil jy nou nie een wees nie. Jy moet uitgaan en die woord van die Here gaan versprei. En dit is wanneer jy goeie vye, jy begin as goeie vye. Maar as jy net by die huis sit, jy deel nie met jou vriende nie, jy deel nie met jou familie nie, jy gaan nie uit na die strate nie, jy praat nie met die tannie agter jou in Spar se til nie. Jy gaan dalk na die strand toe en jy sit op 'n bankie en iemand kom sit langs jou, maar jy het nie 'n gesprek oor Jesus met hulle nie, dan word jy slegte vye. En ek wil net vir julle sê, ek wil nie slegte vye word nie. Ek wil nie vrot word in 'n mandjie en nie gebruik word nie. Ek wil aanhou goeie vye wees wat voedsaam is, wat mooi lyk, wat goeie vrugte is en dit moet wys. En ek wil ander gaan voed met dit wat die Here in my gesit het. So ek bemoedig jou aan vandag dat jy sal uitgaan en dat jy voeding vir ander sal wees, dat jy jou vrugte gaan wys, dat jy gaan wys hoe goed die Here jou aangeraak het, hoe goed hy vir jou is, hoe hy jou seën en al die wonderlike dinge wat hy in jou lewe geplaas het en dit met ander gaan deel en vir hulle wys, maar jy kan ook goeie vrugte wees, net soos ek, net soos jy. Ons moet ophou om bang te wees om uit te gaan en iets te doen. En ek bemoedig julle aan vandag, daar's iemand in jou gedagtes nou terwyl jy hierdie woord luister, wat net opgepop het. Iemand wat jy lanklaas mee gepraat het, wat jy weet Jesus nodig het. Reik uit na daai persoon toe en deel met hulle die goeie nuus wat jy ook ontvang het. Ja, soos hulle in Engels sê, don't gatekeep. Moet dit nie vir jouself hou nie. Hierdie is een van daai dinge wat gedeel moet word, wat jy moet uitgaan en met ander moet gaan deel. So geliefdes, gaan jy my join vandag en uitgaan en die woord gaan verkondig? Of dit hierso online is, op sosiale media, of dit in die strate is, al is dit in die tilry van Spar. Maar begin 'n gesprek met iemand oor Jesus. Laat jy nie kan sê eendag, of die Here nie na jou kan kyk en sê, ja, maar jy het slegte vye geword. Ek het jou goeie vye gemaak en jy het so slegte vye uitgedra, want jy het nie ander gaan voed nie. Geliefdes, mag julle 'n wonderlike dag hê en bly geseënd in alles wat julle doen.